Verbeel jou, 'n nuwe wet oor grond word in die parlement aanvaar. Dit beveel jou om die grond waarby jy nog altyd gewoon het te verlaat. Jy kry 4 dae kennis. Jy hoor van Natallers wat 6 maande kans het om ander planne te maak, maar jou buurman William kry slegs 1 uur om alles wat hy besit op te pak. Die nuwe wet wat van krag word in die middel van die winter, vir eis van jou en jou gesin en almal wat jy ken, om die huis wat jy gebou het en die meubels wat jy vergaar het en die beeste en perde en skape en bokke wat jy geteel en gekoop het, net so te los of dit aan boere in die omgewing te verkoop. Jy moet patriemor, daar is 'n manier om te bly, sê die plaaslike landrooshof waarheen jy dadelik gaan as jy hoor wat gaan gebeur. Jy kan bly as jy oornag 'n plaaswerker word en jou gesin ook saam met jou op die plaas werk. Dores nog 'n klein detail in die wet, jy sal geen betaling kry vir jou arbeid nie. Vir die wat noodgedwonge patgie word geen alternatiewe grond beskikbaar gestel nie. Party word aangemoedig om self die land te verlaat. Ander veranderend plakkers wat rondswerf op soek na 'n plot. In die Vrye State, hoor jy, tref hierdie wet vir Jantjie wat 8 dae gekry het om sy plek te ontruim. Dit tref 80 000 ander mense ook in die Vrye State en in Natal vyfmal te veel. En daai smet hier nie 70 families pad nadat hulle 'n kennisgewing kry dat die staat die grond waarop hulle al jare woon gekoop het. As jy besluit om te ver, mag jy nie ander grond koop of selfs huur nie behalwe in klein gebiede wat die regering vir jou opsies het, want jou jou, jou veldkleer is nie reg nie. Die regering ontken boene op dat dit wat met jou gebeur regtig gebeur, selfs die staatshoof herhaal die leuen. Jy wil mal word. Dit es mos reg nie. Die storie wat ek hier vertel is alles waar. Dit het in ons eie land in die winter van 1913 met swart mense gebeur. Wanneer daar daarom vandag besin word oor grond, is dit belangrik dat ons eers ons onthou dat die verlede vir baie Suid-Afrikaners nog nie verby is nie en dat baie van dis jare gelede se ongeregtigheid nog dra. Maar een ongeregtigheid kan nie reggestel word deur nog 'n ongeregtigheid te pleeg nie. Moch ons 'n manier vind om die grondvraagstuk aan te pak op 'n manier wat van Suid-Afrika 'n beter blik vir ons se mense maak.